Wanneer dit somer is in die bos, is daar altyd genoeg reën. Oral lê daar waterplasse en die diere het genoeg water om hulle knuppeldik te drink. Net waar jy kyk, is daar groen gras wat hoog uitstrek na die blou lug toe en die bome gooi lieflike groot skadukolle om koelte te gee in die warm middag. Klein Kobus Kudu het nog so in die veld gestaan en wei toe die reën skielik begin uitsak. Hy kyk op na die swaar donkerblou wolke bo hom en wonder skielik waar die reën vandaan kom. Hy staan nog so en wonder toe Silla sy wurm uit die boom val en op Kobus se kop te lande kom. Klein Kobus Kudu skrik so groot dat Silla amper afval. "O!" skree hy. "Silla, jy kan nie net so op my kop val nie. Jy het my amper 'n hartaanval gegee." Ai, Kobus, jy weet mos hierdie is my boom. Jy skrik elke keer. Lag Silla. Hoekom staan jy so en droom, Kobus? Wat broei daar in jou koedekop? Vra sy. "Ag Silla, moenie my so terg nie. Ek het net gewonder waar die reën vandaan kom. Elke keer as dit reën, is die wolke 'n ander kleur. Weet jy waar die reën vandaan kom, Silla?" vra Kobus. Silla en Kobus staan vir 'n rukkie so en kyk na die wolke en sug toe albei. Ah, ek weet nie, Kobus. Wie dink jy sal vir ons kan sê? Vra Silla. "Ek weet," sê Kobus Kudu skielik. "Oupa Uil sal vir ons kan sê. Hy's nie vir nie die slimste dier in die bos nie. Kom ons gaan na Oupa Uil se groot boom toe en hoor wat hy sê." En daar stap die twee opgewonde na die groot boom toe waar Oupa Uil woon. Toe hulle by Oupa Uil se groot boom kom, knip hy reeds 'n uiltjie. "Oupa Uil, Oupa Uil," roep Kobus Kudu, want hy kan glad nie vir Oupa Uil sien nie. "Wie soek my nou so dringend?" vra Oupa Uil toe hy wakker skrik. "Hier, Oupa Uil," sê Kobus Kudu, "hier onder die boom. Dis ons, Kobus Kudu en Silla Suiwerm." "En toe Kobus en Silla, wat op aarde maak julle hier by my boom? En wat doen die arme Silla op jou kop?" vra Oupa Uil. Vinnig, Oupa Uil. Roep Silla op na Oupa Uil toe. Oupa Uil. Kobus het vir oupa 'n vraag. "Ja, en toe, wat is jou vraag, klein Kobus Kudu?" vra Oupa Uil nuuskierig. Kobus trippel rond onder die boom en sê uiteindelik: "Oupa Uil, waar kom die reën vandaan?" Oupa Uil vlieg van sy hoogste tak af en gaan sit langs hulle op 'n laer tak. Hy dink so bietjie en wonder self waar die reën regtig vandaan kom. Julle twee het nou regtig vir my ook aan die wonder. Om eerlik te wees, ek is nie seker waar dit vandaan kom nie. Ek dink julle moet na Olga Olifant toe gaan. Dalk kan sy 'n bietjie van haar kennis met julle deel. Het julle geweet olifante het baie lang geheues? Hulle kan dinge wat baie lank gelede gebeur het baie goed onthou, sê Oupa Uil. Regtig, Oupa Uil? Ek het dit nie geweet nie. Sy sal dan sekerlik vir ons kan help, sê Silla. "En net voor julle loop, as Olga Olifant vir julle vertel het waar die reën vandaan kom, moet julle asseblief terugkom en vir my ook kom sê. Ek sal graag wil weet," sê Oupa Uil ewe skaam. Dit is werklik die eerste keer dat hy nie 'n vraag kon beantwoord nie. "Dis reg, Oupa Uil, ons het so maak. Nou toe, Silla," sê Kobus. "Kom ons hardloop nou vinnig na die trop olifante toe. Hulle bly ver en die son trek al water. Totsiens, Oupa Uil," groet die twee terwyl hulle in die lang gras verdwyn. Oupa Uil glimlag. "Kan jy dit glo? Hier sit ek kort in die reën en weet nie eens waar die reën vandaan kom nie. Waarom sou ek nou nog nie eerder daaroor gewonder het nie? Ja, dit lyk my 'n mens is nooit te oud om te leer nie."